Dit is weer tyd vir ons Sondag stil word afspraak. En ek staan hier bo op Salouris pas vandag. Hier waar die arende en die valke vry sweef. Dit laat my onwillekeurig dink aan 'n kosbare skrif in Jesaja en ek wil jou daarmee vandag inspireer. Ons lees in Jesaja 40 hierdie woorde waar die profeet sê vir hulle wat op die Here wag, gee die Here nuwe krag. Hulle sal opvaar met vleuels soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word. Hulle sal werk en nie mat word. Hoekom? Want God is in beheer van hulle lewe. Daar is 'n wonderlike krag wat vooruitspruit uit ons verhoudingsdimensie met die Here. 'n Krag wat elke dag progressief groter en groter groei na mate ons die Here leer ken. 'n Dimensie wat elke dag net dieper en meer verrykend en lewensveranderend word in jou en my hart. 'n Verbondenheid, 'n naby wees aan die Here. Wat maak dat ek en jy die lewe in die oë kan kyk met braafheid in die wete dat as God vir my is, wie kan dan teen my wees? In die skrifgedeelte wat ons vandag oor gesels, vir die wat op die Here wag, gee die Here nuwe krag. Is daar 'n verwysing in die woorde vir hulle wat op die Here wag na 'n kosbare intimiteit wat ons het met die Here? En meer spesifiek, die feit dat wanneer ons in verbondenheid met die Here is en elke dag in 'n diep afhanklikheidsverhouding met Hom is, dat ons met Hom in gees verweef is. En so verweef raak dat met sy gees dat dit soos 'n driedubbele tou is wat se krag onbreekbaar is. En is die beeld wat gebruik word om wanneer ek en jy in 'n diep afhanklikheidsverbintenis met die Here is, dit te illustreer wat so kragtig tussen ons en die Here is. Daar's 'n kosbare skrif waar Paulus verwys daarna dat wanneer ons swak is in die vlees, dat die Here se gees in ons sterk is. Wanneer ons mens wees swak is, dat sy Heilige Gees tot sy ware krag en uitkoms kom in ons lewe. Ek het al soveel keer beleef in my eie persoonlike lewe, was dit my ervaring dat wanneer ek soms kom aan die einde van myself en ek nie verder meer weet hoe nie, dan kom die Here deur sy krag en hy help. Ander kere weer, as ek op 'n verhoog gestaan het en ek beleef het, wow, hierdie see van mense wat hier voor my is, is net vir my too much. Dit het my net oorweldig. Dat ek in hierdie oorweldigende ervaring sommer net vir die Here sê, Here, ek kan nie nou meer verder sonder U. Dat ek ervaar het dat die Here dan in daai omstandigheid na my toe kom en hier 'n vrede oor my laat spoel, oor my hart. En dat ek deur daardie ervaring gaan en dan later in retrospect, wanneer ek weer daarna terugkyk, sien hoe hy bonatuurlik deur sy Heilige Gees my bekragtig het. En hoe hy deur hierdie gebeurtenis as te ware my liggaam as 'n instrument geannexeer het. En dat die Here ingegryp het in daardie oomblik en radikaal oorgeneem het. En hoe hy vir my op 'n kragtige manier dan gebruik het. Dis 'n kosbare belewenis om te ervaar. Net omdat ek niks geword het. Omdat ek afhanklik was voor hom.
Ek dink dis hierdie beeld wat die profeet Jesaja vir jou en vir my wil kom wys vandag in hierdie kosbare skrif in Jesaja. Dat ek en jy op die Here sal wag in ons afhanklikheid. Dat ek en jy in ons nederige niks wees sal wag dat die Here sal ingryp. Dat ons vir hom 'n kans sal gee. Dat ons nie altyd sal oorneem in die omstandigheid in ons eie menslike krag en wil nie. Dat ons nie altyd self die initiatief sal wil neem om op te los nie. Maar dat ons aan die einde van alles die Here sal vertrou wanneer ons nie meer verder kan nie en ons dan tot hom sal wend. Die woord van die Here sê nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees. Sê die Here. Mag ek en jy in ons afhanklikheid op 'n plek kom waar ons die Here sal toelaat om die stryd te stry namens ons en namens ons die oorwinning te behaal vir hulle wat op die Here wag, wat hom soek, wat klop aan daardie deur, sal die Here oopmaak. Hulle sal vind. Wat sal hulle vind? Hulle sal uitkoms vind. Hulle sal sy teenwoordigheid vind. Hulle sal wysheid vind. Die woord van die Here sê, hulle sal diep en ondeurgrondelike dinge vind, wat hulle nooit geweet het nie. Hierdie is die wonderwerk van ons verbintenis deur die Gees met die Vader, deur sy Seun, Jesus Christus en die Heilige Gees. Mag ek en jy vandag weer leer om op te kyk, as ek so kyk, opkyk na hierdie berge wat jy nou nie kan sien. As ons so opkyk na die hemel, ons weer sal leer om op te kyk en te sê, my hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Psalm 121. Vir hulle wat op die Here wag, gee die Here nuwe krag. Mag jy 'n wonderlike Sondag beleef vandag.